Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkingtyd. Dis lekker, dis 'n voorreg dat jy saam met ons is. Ons praat oor jou shape, hoe God jou gemaak het en jou droom pas in jou shape in. Ekskuus vir die Engelse woorde, maar dis nou die woorde wat ons gebruik. So die shape staan, die S staan vir jou spiritual gift, die H staan vir jou hart. En dis jou passions in die lewe, waarvan die hart vol is, loop die mond van oor, nê. Nee. Daai wat's in jou hart. Hoor wat sê Jesus in Matteus 6 oor jou hart. Hy sê moenie vir julle hier op aarde skatte bymekaar maak waar mot en roes dit wegvreet en diewe inbreek en roof nie. Maak vir julle skatte in die hemel bymekaar waar geen mot en roes dit sal kan bykom nie en waar diewe nooit sal kan inbreek en roof nie. Onthou, waar jou skat is, daar sal jou hart ook wees. Sien, ek en jy moet ontdek, wat is ons passions van ons hart? Wat is die skatte? Wat is die vreugdes van jou hart wat jy jaag in die lewe? En baie, vir my is hierdie versie, kan ek sê, klassiek. Daar was rowers al in Jesus se tyd. Ons bly in 'n land met redelike baie rowers, né? Nee? Ons het 'n baie hoë crime syfer en ek en jy is kwaad daaroor. Weet jy hoekom is ons kwaad daaroor? Want ons skatte is hier op aarde. Jesus sê as jou skatte in die hemel is, kan rowers niks aan jou maak nie. Dan is al hierdie geweld en chaos en alles wat my en jou eintlik so kwaad maak van Suid-Afrika, speel nie 'n rol op my nie, want my skat is nie hier nie. My passion is nie hier op aarde nie. My passion is nie aardse koninkryke nie. As my passion God en mense is wat eendag hemel toe gaan en 'n verbetering van mense se kwaliteit lewens voor God, ewigheid, dan is my skat nie hier op aarde nie. Dis ewig. So mens, kom ek en jy evalueer ook. Nie net ons spiritual gift nie, maar ook ons hart. Waar is ons passies? Waarvan hou ons? Wat is vir ons belangrik? Wat tel? Wat gee my hart energie? Wat excite my in die lewe? Dis alles jou passions. En as jy jou passie kan ontdek, dan ontdek jy in 'n groot mate waar jy sal wil betrokke raak, waar jy sal jou droom uitleef, in wat sal jy jou hande wil vuil maak om te sien God se koninkryk kom op aarde. Ek wil vir jou bid dat die Here jou idees gee, drome gee, planne gee, maar in lyn met jou passies, wat jou hart is. En dan kom ons suiwer ook ons passies. Nie gejaag na aardse koninkryke waar mot en roes en diewe inbreek en steel en roes nie. Kom ek bid dit vir ons. Hemelse Vader, eers moet ek bid en sê vergewe ons. Vergewe ons vir ons aardse denke, ons aardse hart, ons aardse passie en alles net hier op aarde. En daarom is ons so kwaad vir hierdie land, daarom is ons so kwaad vir elke dief wat inbreek en steel, want hy steel my skatte, my koninkryke hier op aarde. Here, ons begrawe dit. Ons gee dit weg. En ons sê my hart, my koninkryk is God se koninkryk, is ewigheid, is hemel, dis waar U leef en daarom tel siele, daarom tel mense, daarom tel wat ons bereik vir U. Dis ewig. Niks en niemand kan dit steel nie. Niemand kan dit vat nie, want is U koninkryk in mense. Dankie daarvoor, Here. Maak ons suiwer in ons hart, Here, dat ons U koninkryk sal soek, meer as enigiets anderster. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Dankie liewe vriende, sien jou weer môre. Trots geborg deur Evergreen Turf.